gaan allemaal daar in die kombuis so starig nader nooi, maar jy mag net inkom as jy 'n koppie sop in jou hand het. So as jy nie meer 'n koppie sop het, moet jy nou gaan haal. En dan gaan ons so starig regmaak om te begin. Vriende, welkom. Ek dink ons kan begin as ons na die tyd laas en jy wil nog 'n koppie sop kry. Ek wil net vir die mense by die huis sê, vanaand mis julle groot uit. Hier is 'n verskeidenheid. Verskeidenheid sop vanaand, so as ons laas gaan kry, gerus vir julle nog en ons kuier nog lekker saam. Baie welkom, ek is heeltemal bewus van die chaos in die dorp met ons verkeer vanaand. Ek is bly Marius is hier. Marius het van baie benoud hier ingestap net nou gedink hy gaan nie vanaand die betyds hier kom nie. Met die verkeer van al die kante van die dorp af staan die verkeer vanaand stil, so ons is baie bewus dat dit nou 'n bietjie van 'n gesukkel is. Maar dankie vir julle wat hier is. Dankie vir almal wat saam met ons reis hierdie week, of jy nou hier is en of jy inskakel op ons YouTube kanaal regstreeks of dalk later. Vanaand of deur die week, ek wil glo dat dit vir ons allemaal een baie, baie betekenisvolle week is. Het is heerlik om in die aand boodskappe te kry van mense wat op ander plekke sit en saam met ons op reis is. En ek dink die thema neem ons hierdie week na plekke toe waar ons al in die afgelope weke vooral baie oor begin, weer opnuut begin nadink het oor wat beteken het om volgelinge te wees van Jesus in die tyd en in die wêreld waarin ons vandag leef. En daarom dink ek die tema wat Marius hierdie week op die tafel sit rondom die saligsprekinge oor die radikale teenwoordigheid van Jesus en wat dit vir ons beteken, is sommer net spot on. So dit is baie lekker om op hierdie wyse die week saam te kan reis. En dankie vir almal wat saam met ons is in die aftreeoorde en op YouTube kanaal en dan ook vanavond hier by ons. Ek gaan, dankie ook vir almal wat sop maak. Lallies vir julle almal vanavond, baie dankie vir almal wat elke aand help. En môre aand is die laaste aand wat ons hier in die Hofmeyerssaal is. En dan sondag sluit Marius self die reeks af by ons in Moederkerk in die kerkgebou. So ek noem dit sommer nou al, dat julle almal welkom is ook daar. So in die chaos van die dag en van die verkeer wil ek julle nooi kom ons word so oomblik stil en dan steek ek graag vir ons die kers aan. Ons wil vanaand stil word, Here, en op U wag. Ons wil stil word sodat ons kan verstaan wat in hierdie wêreld gebeur. Ons wil stil word sodat ons tussen die baie stemme wat ons daagliks hoor van buite en ook van binne in onsself, U stem kan herken. Ons wil as individue voor U stil word. Vanaand wil ons ook as 'n geloofsgemeenskap, as 'n gemeente voor U stil word. Ons wil ook sommer vanaand stil word terwyl van soveel mense wat self dalk sukkel om stil te word voor U. En as ons as 'n gemeente hierdie week nadink oor U radikale teenwoordigheid in Jesus Christus, dan is dit ons gebed, Here, help ons om U raak te sien. Help ons om onderskeidend te leef in ons dorp en in ons gemeenskap waar ons op die oomblik gevra word om U te volg. Daarvoor kom bid ons, Here, vir onderskeiding, maar ook vir die moed om te volg daar waar U ons lei. Ons gee onsself en ons gee hierdie aand vir U. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.
Kom ons staan en dan bid ons die Here lekker saam. Here van die heiliges, U wat was en U wat is, ek sal sing. Ek sal sing. Die liefde sal vir ewig staan, die liefde sal op my kom haal, ek sal sing. Oh, ek sal sing. En die Gees en die Bruid roep uit ons, wag ons verlang na U Heer, na U Heer. Kom, Jesus, kom, vir U Bruid, vir hierdie mens wat voor U staan. Reinig ons vir die bruiloft van die Lam. Jesus, kom. Jesus, kom. Jesus, kom. Toch gaan kom. Heere van die ewigheid, oorwinnaar van die laaste stryd, ek sal sing, ek sal sing. Die liefde sal vir ewig bly, die dag sal kom en die nacht verdwyn, ek sal sing. O, ek sal sing. En die Geest en die Bruid roep uit ons, wag ons, mag ons verlang na U Heer, na U Heer. Kom, Jesus, kom, vir U Bruid, vir hier die mens wat voor U staan. Kom, reinig ons vir die bruiloft van die Lam. Jesus, kom. Jesus, kom. Jesus, kom. Toch gauw kom. By die herders
langs de fonteinen. Als de storms worden mij, zal ik daar mijn rust om krijgen. Geef mij lucht, ontskimmer mij. Als ik wil zwak, kom anker mij. Want ek is broos, onvas, onwijs, sal hy vir my die pad kom wijs, waar die spoor my en my, wil ek wandel, wil ek bly, want daar is waters in woestyne, by die herderste fonteine. As die storms voeten my, sal ek daar my rust kom kry, want daar is waters en woestyne, by die herderste fonteine. As die storms voeten my, sal ek daar my rust kom kry. Goeienaand vriende, ek was bykie bekommerd gewees of ek het gaan maak, maar die verkeer is regtig nogal rof van die Kaapse kant af, so ek is dankbaar julle dat gemaak. Welkom by ons reeks, ons is by ons derde aand, en soos julle nou weet, kom ons doen eens bykie hersiening, jy ook jy aansit. Die reeks tot nou toe, waar ons by die verskillende salesprekinge stilstaan, het ons 'n paar goed vir mekaar by herhaling nou al gesê. Die eerste is dat die salesprekinge is nie wysheidstekste wat vir enige persoon rigting in hulle lewe gee nie. Met ander woorde, as jy 'n ongelowige is, is dit waarskynlik nie die beste raad wat aan jou gegee word nie. Hulle is eerder profetiese uitsprake in die sin dat jy is nie geseend omdat jy honger en dors na geregtigheid nie. Jy is nie geseend omdat jy treur nie. Jy is geseend oor dit wat God aan jou beloof, die tweede deel van die salespreking, want jy sal vertroos word, want jy sal God sien, want jy sal 'n kind van God wees. Met ander woorde, as God met respek gesê nie pa staan vir die tweede deel van die salespreking nie, dan is hulle eintlik nie goeie raad nie,
want daar wat van jou goed verwag, wat eindelijk niet sin maak as jy 'n goeie, rustige en kalm lewe wil hê nie. Die tweede wat ek al gesê het is dat die samesprekinge gee vir ons 'n nuwe manier van leef, wat een alternatief is op die gewone reaksies op moeilike en swaar tye. As daar swaar tye op jou pad kom, dan het jy 'n paar keuses. Jy kan veg of jy kan vlug, jy kan meewerk of jy kan so 'n bietjie een kant toe staan. En ons weet in die tyd van Jesus is daar 'n groepering, wat later bekend staan as die Zelote, wat geveg het in die Romeine. Ons weet as mense wat hulle meegewerk het, soos die Rodeane, die Sadduseërs en die priesters. Dan is daar ons een bietjie een kant toe gestaan binnen die samenleving, die Fariseërs. En dan was daar groepe wat die woestyn geopsoek het, soos die Esseners. En ons weet dat die interessante is, dat al die groepe het een ding met mekaar om gemeen gehad, namelijk dat hulle vir Jesus wou doodmaak. Met ander woorde, in iets in wat Jesus verkondig het, iets in die lewe wat hy vir mense voorgehou het, was anders te gewees as die plan wat hulle gehad het om te gaan met 'n stikkende en 'n gebroke wêreld. En ek definieer dit dat Jesus sê, ons moet radikaal teenwoordig wees in die wêreld en dan baie spesifiek in lyn met die karakter van God. Ons het gisteraand 'n bietjie oor gepraat, en vanaand weer oor praat, want dit is nog 'n belangrike gedagte om vas te hou wanneer jy jou eie lewe evalueer en hoe jy leef. Die een wat ons vanaand gaan by stilstaan, is Matteus 5 vers 9. Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. En dan net weer die definisie van die woord wat ons vertaal as gelukkig, makarios. Die Engels is blessed, jy ontvang God se guns. Dis to be fortunate, om in 'n gunstige posisie te wees, to be happy. Dis 'n toesegging van seën en van geluk aan jou gewoonlik van God af. Maar as ons net die volgende vers lees, vers 10, 11 en 12, dan kom ons agter net hoe vreemd is hierdie salesprekinge, want Jesus sê, gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is julle wanneer die mense julle om my wil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel, omdat julle beloning groot is in die hemele. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. So wat Jesus eintlik vir hulle wil sê is, God beskou julle gelukkig, en vanuit Godse perspektief beskou is julle geseëndes, maar julle gaan waarskynlik dit nie beleef in julle lewens nie. Die manier hoe mense julle hanteer, gaan eintlik radikaal verskillend wees. Mense gaan sleg van jou praat, mense gaan jou vervolg, mense gaan jou kop in die sand vol druk. Die lewenswyse waarvoor jy ja sê, is totaal iets anders. En ons praat dan vandaan oor vrede maak. Sekerlik een van die moeilikste goed wat van ons verwag word. Ek dink nie ons besef altyd hoe moeilik het is om vrede te maak. So 'n bietjie op 'n ligter noot, ek nou die PowerPoints voorberei. Ek weet vredemakers is een woord, so ek was vir 'n oomblik onseker, is vrede maak een woord of twee woorde, en ek gooi hom toe in my spelchecker, en hy gee vir my alternatief vir vrede maak, en dit is vrek maak. Jy weet, soos tot Microsoft dink, dis makliker om vrek te maak, jy weet, as om vrede te maak. In die tyd van Jesus was dit soortgelyk gewees. Ek het al veel op die context geskep, in die tyd wat Jesus gekruisig is, is dan niemand meer lewendig waarskynlik in sy onmiddellike kring wat 'n land geken het wat nie onder Romeinse heerskappy is nie. So ongeveer die jaar 63 voor Christus het die Romeine opgedaag en oorgeneem. So wanneer Jesus in die laat 30's gekruisig word van die eerste eeu, is daar amper 100 jaar verby vanaf die Romeine opgedaag het. En dit is belangrik om te verstaan hoe die Romeine oor hulle self gedink. Die Romeine is die ryk wat daar in pers ingekleer is. Hulle praat van die groot vrede wat hulle bring, die Pax Romana. En van dit 'n sekere perspektief beskou, is dit waar. Tot op hierdie stadium was die meeste koninkryke wat ons geken het in die Bybel, die Assyriërs en die Babyloniërs en die Egiptenare, 'n riviergebaseerde koninkryke. Hulle het een of ander standhoudende rivier gehad, wat hulle in staat gestel het om landbou te beoefen, en ons ken hulle vandag as Iran, Irak en Egipte. Maar die Romeine is totaal iets anderste, want die Romeine se tegnologie het hulle in staat gestel om 'n see so groot as die Middellandse See met redelike gemak te kan oorsteek. En die doel van die Romeine was heel eenvoudig geweest. Hulle wou die hele Middellandse See gebied beheer. Hulle het reg gekry wat niemand nog voor hulle en nog niemand na hulle reg gekry het nie, om die hele Middellandse See onder 'n enkele politieke entiteit se beheer te bring.
So as hulle die woestyn tref hier in die suide van die Sahara, dan sê hulle vir hulself daar's niks in die woestyn nie, dan stop hulle net daar. Hoekom? Want hulle wil die seegebiede hê waar daar landbou is en wyn en koring. As hulle daar in Skotland kom en is koud en nat, dan stop hulle net daar, bou 'n muur, gaan nie verder nie. As hulle daar die diep binneland van Europa kom en loop hulle vas in die Duitsers en daai digte woude en hulle kom agter die ouens hou van oorlog voer, dan stop hulle net daar. Want hulle doel is doodgewoon om die Middellandse See te beheer en hulle het letterlik alles om die Middellandse See mak gemaak. Al die seerowers uitgeroei, hulle het al die vyandige lande stil gemaak. Die doel was om die wêreld te stabiliseer tot hulle voordeel. Handelsskepe kon vrylik van vandag se Turkye na Italië beweeg, van vandag se Egipte na hulle beweeg. Hulle het al die handel beheer rondom die Middellandse See en hier aan hulle oostelike grens is dan Israel. En Israel is nou toevallig een van die kusgebiede. Eigenlijk is nie 'n plek vir hulle veel ekonomiese waarde gehad het nie, maar om die hele Middellandse See te kan beheer, moet hulle nou toevallig ook die landbrug tussen Egipte en Turkye beheer en daarom moet hulle maar besluit om vir Israel te hou. Dis eigenlijk nie vir hulle 'n backwater vir hulle, so daarom soek hulle iemand om eintlik namens hulle die plek regeer. Die bekendste figuur wat ons ken is Herodes die Grote. Die persoon wat hulle aanstel om namens hulle 'n bietjie die wag te hou daar en hulle oostelike grens te beskerm. In reaksie op, het ek nou 'n paar keer vir hulle gesê, was almal nie so ingenome gewees met hierdie Romeinse vrede nie. Want die Romeinse vrede het basis daarop neergekom dat hulle die ekonomie, die regstelsel, die paaie, die vervoernetwerke beheer het. En as jy ingeval het daarby, as jy ingekoop het in die droom, dan kon jy eintlik nie 'n slegte lewe gehad het nie. Maar as jy jou rug styf gemaak het, as jy gesê het met die belasting is onregverdig, dit kan nie so wees nie, ons het uitgebuit. Die goeie goed vloei eintlik van die kring van die Romeinse Ryk na die binnekring na Rome toe. As jy jou rug styf maak, het hulle die manier gehad om georkestreerde geweld teen 'n spoed en 'n skaal op jou te laat neerdaal wat jy nog nie in jou lewe gesien het nie. Hulle kon die Romeinse legioene op die paaie en op die skepe vervoer teen 'n duiseligwekkende tempo. Hulle was die eerste weermag wat omtrent alles wat hulle nodig gehad op hulle rug gedra het. So hulle kon opdaag met enorme geweld teen 'n gewellige tempo en hulle kon vir jou uitsorteer as jy jou rug styf gemaak het. Hoekom is dit belangrik om daarvan kennis te neem wanneer ons praat oor vrede maak na die hand van Matteus? Tussen die tyd van Jesus, wanneer Jesus die bergrede lewer en wanneer die evangelie van Matteus op skrif gestel word, het daar ongeveer 60 jaar verloop. Daar was 'n lang tyd dat die verhale net verbaal oorgedra is, later het sekere bronne ontstaan, toe die Markus evangelie, en op 'n bietjie latere fase Matteus en Lukas. So wanneer Matteus die woorde van Jesus versamel in sy evangelie, en het bietjie 'n ander vorm gee as in Markus, moet ons weet, hy skryf eintlik vir die kleinkinders van die mense wat Jesus' disippels was en sy volgelinge was. Dat 60 jaar verloop. Daar is omtrent niemand meer oor wat lewe in daai tyd uit nie. Petrus is dood, Paulus is dood, Stefanus is dood, Jakobus is dood, Jesus is dood. So al die figure is dood. 60 jaar later, hy skryf vir hulle kleinkinders. En tussen die gebeure van Jesus en die gebeure wanneer Matteus vir sy mense skryf, het daar 'n ongelooflike tragedie plaasgevind. In die jaar 66, amper in die einde van keizer Nero se regering, toe hy die belastings opgestoot het, onder andere die belastings van wat ons ken as Palestina of van Israel, het die Jode hulle rug styf gemaak en hulle het geweier om die belastings te betaal. Hulle is die troepe oortuig om het wel te doen en dan breek daar in die jaar 66 'n rebellie uit. Aanvanklik in die noordelike hooglande van Galilea, maar versprei deur die hele Palestina en hulle roer die Romeine. Want die Romeine het eintlik nie 'n groot staande weermag gehad nie. Hulle kuns, soos ek reeds gesê het, was om 'n weermag te baie vinnig te kan beweeg waar 'n moeilikheid is. En hulle verjaag die Romeine van 'n groot deel van Galilea en selfs van Jerusalem. En dit vat die Romeine 4 jaar, grootliks omdat daar ook burgeroorlog in Rome is, om uiteindelik tot verhaal te kom en genoeg legioene te mobiliseer om die Jode te kom uitsorteer wat nou hulle rug styf gemaak het. En geleidelik is dit wat hulle doen, onder later Titus, wat later ook 'n keiser geword het, plaas hulle uiteindelik vir Jerusalem onder beleg in die jaar 70, en in die nadraai van die beleg van Jerusalem, vernietig hulle die hele tempel. Die tweede tempel wat gebou is, word totaal vernietig. Dit het lei tot 'n slachting van ongekende afmetings.
Geschiedschrijver sê vir ons, die Romeine het soveel jode gekruisig uit wraak vir die opstand, dat hulle nie later mee hout gehad het nie. Hulle het nie genoeg hout gehad om mense te kruisig nie. Hulle het letterlijk hout ingebring om mense te kruisig. Hulle vernietig die hele tempel. Hulle vernietig pas in Jerusalem. So mense hieroor dink, die tyd wat Matteus geskryf het, is 20 jaar na die oorlog. Almal weet van die oorlog. Almal sal waarskynlik iemand ken, ver langs familie, wat gekruisig is deur die Romeine of doodgemaak is deur die Romeine. Dit laat 'n wond op hulle siege. So wanneer jy oor vrede maak praat, en jy vat die woorde van Jesus, en jy skryf het op vir 'n geslag wat 60 jaar later leef, dan weeg die woorde anderste. Dan dink jy 'n bietjie anderste oor hierdie opdragte van Jesus om vrede te maak. Want het was vir hulle 'n geweldige tragedie en 'n vernedering gewees. Vandag as jy in Rome kom, dan kan jy op die triomfboog van Titus kyk. Die Romeine het vir die generaal Titus 'n triomfboog gebou om sy oorwinning oor die Jode te vier. En dan kan jy sien uitgekap in klip en steen hoe die tempelskatte deur die strate van Rome gemasseer is. Dit wat in die allerheiligste gestaan is, is gestroop. Die gevolg hiervan is kataklismies vir die Jode. Die mense wat ons ken as die Sadduseërs en die priesters wat geanker was in die tempel, verdwyn totaal uit Judaïsme uit. Soveel so dat geen Jood vandag meer 'n offer bring nie. Daar's nie 'n tempel nie, daar's nie 'n priestersklas nie. Al die Sadduseërs is basies dood uit die priesters. Die enigste mense wat oorleef is die Fariseërs. Mense wat nie die tempel nodig het nie, maar die wet van die Here nodig het, die Torah, om dit uit te lê. En hulle ontwikkel in wat ons ken as rabbynse Judaïsme. Mense wat stoei om die wil van die Here uit te lê na aanleiding van die wet. So al die priesters, al die Sadduseërs, al die Zelote is uitgemoor in die jaar 74. Al wat oorbly is die Fariseërs, mense wat omgang met die wet en wat wil sê, hoe leef ons in die nadraai van hierdie geweldige katastrofe as 'n vroom Jood, as daar nie meer tempels is nie, nie die groot tempel nie, en as geen priesters nie. Wat maak ons? En hulle sê, wat jy doen is, jy gaan nou geset om met die wet. So die Fariseërs is die voorsate in 'n sekere sin van rabbynse Judaïsme. Wanneer Matteus met ander woorde vir ons die woorde van Jesus opteken waarin Jesus die wet interpreteer en uitlê, dan is hy in 'n sekere sin besig om in direkte gesprek te tree met die mense van sy tyd, wat presies dieselfde doen, maar in 'n ander rigting gaan. Hy skryf vir mense wat hierdie trauma ken, hy skryf vir mense wat weet dat die lewe kan ongelooflik hard wees. En dan sê hy vir hulle, geseend is die vredemakers. Mense wat nie net lief is vir vrede nie, nie net mense soos die Romeine wat met mag en geweld vrede kan afdwing op mense nie, maar mense wat uit 'n ander waardesisteem vrede kan maak tussen mense. Hulle dra God se guns by. Hulle word God se kinders genoem. In die gedeelte wat net volg na die Salespreek en nog steeds deel van die bergrede, wys Jesus wys Matteus op Jesus se woorde en hy lig 'n paar interessante goed uit en jy sal vanuit herken dis basies dieselfde lyn van gedagte wat ons gisteraand gehad het. Hy sê in vers 43, jy het gehoor dat hy gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Nou kyk, dit staan nie direk in die Ou Testament, jy moet jou vyand haat nie. Maar as ek gesien het hoe die Romeine die tempel afbreek na tyd en verbrand en mense kruisig in die duisende, dan sê dit nie vir my 'n slegte lewensstrategie gewees het om mense te haat nie. 44, maar ek sê vir julle, dis Jesus, julle moet julle vyande lief hê en bid vir hulle wat julle vervolg. Net nie ignoreer nie, jy moet vir hulle lief wees en vir hulle bid. En dan die belangrike ding, sodat julle kinders van julle Vader in die hemel kan wees. Hy het immer sy son opkom oor slegte en goeie mense en dat die reën oor wetsgehoorsaamers en wetsverbrekers. As jy net diegene lief het, wat vir julle lief het, verdien jy dan enige beloning. Mag die tollenaars nie ook maar so nie. En as jy slegs julle broers groet, wat doen julle meer? Mag die heidene nie ook maar so nie. Wees dus volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. So let op 'n bietjie die gedagtegang wat weer hier na vore kom, en dit sluit aan by gister. Wat bepaal jou gedrag in die wêreld? Dis nie 'n abstrakte beginsel nie. Dis die karakter van God. Die middelgedeelte wat sê
vers 45, so jylle kinders van jylle vader in die hemel kan wees. En een kind reflecteert die karakter van zijn ouders. Een goede kind heeft zijn waardes, heeft zijn gebruiken, heeft sy ambag oorgeneem. So ons wat geroep om die karakter van God in die wereld te toon, en hoe is God zijn karakter? Wie is die God dat ons aanbid? Hij laat immer sy son opkom oor slechte en goeie mense. En hy laat het reën oor wetsgehoorsames en wetsverbrekers. Hij maakt geen onderscheid. Hij brengt die reën oor die Jode en oor die Romeine. Dit is een redelijk radikale gedachte. Je treedt nie op volgens een of ander abstracte beginsel nie. Je treedt op volgens die gedachte dat je geroep is om radikaal teenwoordig in die wereld te wees, om jouw vader te verteenwoordig, om God te verteenwoordig, en dan moet je baie helder en duidelijk wees, wat is die karakter van God? Hij is anders dan je dat gedink het. Hij maakt geen onderscheid. En je sal sien, nou constant hierdie klem, dat je maakt niet volgens sekere reëls nie, je maakt niet volgens jou hartsbegeertes nie, je komt in die wet op een oppervlakkige manier na nie, je komt het na als een uitdrukking van die wil en die karakter van God. Die vers 48, o, eerst 47 ook. En hy sê, slechts jylle broers groet, wat doen jy meer? Maak die heidene nie ook maar so nie. En dan die oproep, wees dus volmaak, soos jylle hemelse vader volmaak is. Nie soos wat jy op jou beste dag is, nie, nie soos wat die beste ou wat jy ken is, nie, of die beste regstelsel wat jy kan skryf, nie, soos wat jou vader is. So wat is dit om radikaal teenwoordig in die wereld te wees? Dit is om in situasies vir jouself af te vraag, reflecteer jy die karakter van God of nie? Nie doen jy wat makkelijk is, nie, nie doen jy wat lekker is, nie, nie doen jy wat gerieflik kom, nie, dood eenvoudig, reflecteer jy die karakter van God. En in hierdie gedachtegang, dat God die ankerpunt is van ons morele lewe, loop dus een refrein in die Bijbel. Men sien dit op verskeie plekke ook in Matteus. Hoe is jy vredemaker praktisch? Daar is een paar goed wat jy nodig het in jou gereedskapkas. Jy moet mense kan lief hê, en jy moet mense kan vergewe. En ek weet nie van julle nie, maar vergifnis is nie een makkelijke saak. Ek het een keer met een lidmaat in Pretoria gepraat, wat sê, jy weet, hy is getrouwd met een baie moeilike vrou. En ek sê vir hom, yes, maar jy weet wat is so moeilik? Hy sê, hy onthou alles. Jy weet, ek sê vir hom, hou sy boek van die kwaad. Hy sê, ja, dis alfabetisch geliaseer. Nee, as hy een ding verkeerd gaan, dan kan sy daar leers opgaan en vir hom sê, maar dis hoe het werk. Baie moeilik om met so'n persoon saam te hef. Het is moeilik om mense te vergewe. En is vandag nog moeilik om mense te vergewe. Maar kyk nou bijvoorbeeld wat doen Jesus wanneer hy in Matteus oor vergifnis praat. Matteus 6 vers 14, is net na die onze vader gegeet. Sê Jesus, want as jylle die mense hulle oortredings vergewe, sal jylle hemelse vader jylle ook vergewe. Maar as jylle die mense nie vergewe nie, sê jylle vader jylle ook nie jylle oortredings vergewe nie. Let wel, hy sê nie, as jy mense vergewe en hulle verdien het nie. As jy mense vergewe en hulle is dankbaar nie. As mense by jou kom smeek vergifnis en jy vergewe hulle nie. Hy koppel dit aan die reaksie van God op wat jy doen. Maar as jy die mense nie vergewe nie, sal jylle vader jylle ook nie jylle oortredings vergewe nie. Matteus 18, een baie lang gelykenis, aanvankelijk word gevra, maar hoeveel keer moet ons mense vergewe, as een broer net nie nou gesondig het, is het 7x70, hoe baie moet jy vergewe? En dan vertel Jesus hierdie gelykenis van een slaaf wat die koning een onskatbare bedrag geskuld het, en dan vergewe die koning om, en dan loop hy een medeslaaf, raak het van my enkele sente skuld, en dan wurg hy om, hy vergewe nie vir hom nie. Hy gee nie die vergifnis dat hy ontvang het deur na sy medeslaaf nie. En dan word hy baie erg gestraf. En dan eindig die gedeelte in Matteus 18 met die woorde, so sal my hemelse vader ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. So wat betekent om radikaal teenwoordig te wees? Ek herhaal eintlik wat ek gisteraand gesê het met 'n ander gedeelte, want het onderlê die salaspreking. Dit is ingebak in die salaspreking. Een is, vrede maak vereis liefde en vergifnis. Ek gaan môre 'n bietjie praat oor die omgekeerde hiervan. Kan jy nou vir mense sê, as jy vir jou kwaad is, maar moenie vir my kwaad wees, jy kyk na God. Vanaand praat ons net oor as jy ander mense moet vergewe. Die tweede punt is, vredemaak geskied in navolging van Godse karakter.
en is nie 'n reaksie op die karakter van, of dade van my vyand nie. Ons moenie dink dis 'n maklike skuif nie. Die seer van hierdie wêreld eis dat ons 'n oomblik hieroor moet nadink. Dink bijvoorbeeld aan die eerste lesers van Matteus, wat weet het die Romeine gedoen het in hulle land. Dis nie 'n maklike woorde nie. Maar reg deur die Nuwe Testament kom hierdie aksent na vore, dat 'n nuwe manier van lewe is moontlik wanneer dit in lyn is met God se karakter, nie in lyn is met die waardes van hierdie wêreld nie. Byvoorbeeld Kolossense 2:13 sê, verdra mekaar, en as enige ene klagte teen enige iemand het, vergewe mekaar. Hoe is dit moontlik? Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Die fokus skuif weg van die persoon wat die oortreding begaan het, na wat God vir my gedoen het. Ek vergewe nie omdat die persoon oneindig jammer is nie, ek vergewe nie omdat die persoon 'n wurm in my oë is nie, ek vergewe omdat God my vergewe het. Ek leef in lyn met die karaktertrek van God. Hoekom vergewe ek? Hoekom maak ek vrede? Omdat ek 'n kind van my Vader is. En 'n kind is veronderstel om sy ouers se karakter en wesens na vore te bring. Hierdie het vir die Christelike geloof 'n unieke vaste plek gegee in die eerste eeu. Die Romeinse Ryk is gekenmerk deur 'n groot klomp polariteite. Ons sê baie keer ons eie samelewing is die eerste gepolariseerde samelewing. Dit is nie waar nie. Elke samelewing is geneig om te polariseer. Dit is 'n amper natuurlike verskynsel omdat mense verskillend is. Een van hulle klasmaats het noudag 'n klaspreek gehad met die beeld gebruik van daar's net twee boeke, wat die twee besverkopende boeke tans is. Een is koopboeke en die ander is boeke om gewig te verloor. Né? Daar's nie 'n middelposisie nie. Né? Ons is geneig om te polariseer. En in die tyd van die Romeinse Ryk is daar hierdie onderskeid. Daar was die Grieke en die Grieke het gedink as jy nie 'n Griek is nie, dan s'jy 'n barbaar. Die Jode het gesê as jy nie 'n Jood is nie, dan s'jy 'n heiden. Daar was hierdie waterdige skeiding tussen 'n man en 'n vrou wees, tussen 'n slaaf en 'n vryman wees, tussen 'n burger van die Romeinse Ryk en nie een wees nie. Al hierdie polariteite het die samelewing op 'n sekere traject geplaas. Wat het die Christene anders te gemaak? Die Christene het op 'n manier geleef wat al hierdie polariteite in 'n sekere sin opgelos het deur 'n derde pool by te sit. Die optrede van Christus en die karakter van God. Byvoorbeeld in Galasiërs 3:28 hoor die polariteite. Dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vrye man of vrou is nie, in Christus Jesus is julle almal een. Let op wat sê Paulus. Hy sê nie man en vrou is een nie, hy sê in Christus is julle een. Sonder Christus staan die polariteit, maar as Christus kom, verander die polariteit. Filippense, julle moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook die van ander. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat hy ook in Christus Jesus was. Hoe sorg jy net vir jou groep mense sorg nie, maar vir almal sorg, jy volg die gesindheid van Christus. Dan die tekst ons reeds gehad het, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar, as die een iets die ander het, soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. So hoe werk vrede maak in die Nuwe Testament? Gewoonlik is die fokus wat ons het, is op die rooi pyle, die interaktiewe pyle, waar jy van jou kant af kyk na die persoon wat jou te na gekom het, jou vyand, en dink nou regtig aan 'n konkrete vyand, en jy vra vir jouself af, is die persoon of bejammeringswaardig genoeg dat ek hom of haar kan vergewe? Of is hulle jammer genoeg? Kan ek iets in daai persoon vind wat in my vergifnis ontlok dat ek aan daai persoon te toon? Dit is 'n baie moeilike proses. Ons sien dit hierdie geskiedenis. Baie mense kry dit reg. Ons weet van huwelike wat in situasies beland, ons weet van gemeenskappe, ons weet van lande, ons weet van kerkgenootskappe wat in sulke situasies beland. Dis baie moeilik as jy die motief en die asofware die aktivering vir die vergifnis van 'n ander persoon in die persoon wil vind wie jy eintlik kwaad is. Ek weet nie of jy al vir jou man of vrou al goed kwaad was nie, né? Dis nie maklik nie, né? Nie maklik nie. Wat kom die Christelike etiek vir ons leer en sê jou blik is nie op die ander persoon nie. Jou blik is nie op die vyand nie. Jou blik is op die karakter van God. Jy vra vir jouself wat het God vir my gedoen? Nie wat het daai persoon gedoen of wat verdien daai persoon nie. Jy vra vir jouself
Wie is God? Wat het hy vir my gedoen? En wat hy vir jou gedoen het, gee dan aan vir jou veld. En die Christelike geloof kon nou hele klomp polariteite afbreek door dit, te sê, ek gaan nie vir jou vraag of jy man of vrou is nie, ek gaan vir jou vraag, is jy in Christus? Dat is al wat ek oor praat, is jy in Christus? Zodra ons begin praat, is jy dit of dat, dit is net moeilikheid. Vraag is eenvoudig, is jy in Christus? As jy is, dan weet ek moet jy te werk. As ek vir jou kwaad is en jy het net nagekom, vraag ek nie of jy my nie verlede vergewe het, en of jy 'n goeie ou is nie, ek vraag dood eenvoudig, het Christus my vergewe? En ek gee dit deur. Kan jy agterkom, dis redelijk radikaal en dis nie makkelijk nie. Dis nie makkelijk nie. Maar niemand het gesê om 'n navolger van Jesus te wees, is makkelijk nie. Dus jy moet werk, maar dit is nie makkelijk nie. Ek het 'n paar jaar terug een boek gelees, geskryf deur Kevin Wilson, bekende skrywer van die geskiedenis van die Tweede Wereldoorlog, en hy skryf een boek met naam van Men of Air. En dit het gaan oor die Engelse bomwerpervlieniers van so ongeveer die jaar 1943, wat betrokken was by een van die grootste lugoffensiewe van die Tweede Wereldoorlog. In die tyd wat die Tweede Wereldoorlog op sy wentelpunt is, wat het nog nie uitgemaakte saak is, dat die Duitsers gaan verloor nie, besluit die Amerikaners en die Engelse om Duitsland dag en nacht te bombardeer. Die Amerikaners sou die dag vlieg en die Engelse sou die nacht vlieg. En hulle besluit om letterlik, omdat hulle nie akkuraat genoeg kan bombardeer in die nacht nie, stede van die kant af gelyk te maak. Hulle loods 1000 bomwerpers in nacht. En dan gaat hulle na Hamburg toe, hulle gaan na Dresden toe, en hulle Berlijn, en hulle bombardeer hulle dag na dag van die kant af, en skiet letterlik alles stikkend. In die reaksie op hierdie operasie Gomorra, het die Duitsers die mees gesofistikeerde, geïntegreerde lugbeskermingsstelsel gebou van die tyd. En op die hoogbloei van die veldtog kry hulle het reg om 10% van die inkomende vliegtuie elke aand neer te skiet. Mense daar dink, ag, styg 1000 bommetjies op, 7 bemanningslede op elke van hulle, elke aand skiet 100 af. Soveel so dat na die oorlog toe hulle het bepaal het hoe het die offensief verloop, het hulle ontdek dat as jy 'n bomwerper bemanningslid was in hierdie tydperk, is 1 uit elke 6 dood. 1 uit elke 6. Die man wat jy daar sien is Bomber Harris, die hoof van hierdie offensief. Baie interessante man, Bomber Harris het besluit, hulle sal die Duitsers bombardeer tot hulle basis oorgee, tot hulle niks oor is nie. Koud en klinies. En hy maak 'n reël wat sê, as jy 35 vlugte oor Duitsland onderneem het, en het oorleef, dan is jy vrygestel van diens. Interessant genoeg, uit later in Kaapstad geblei, was die eerste hoof van Safmarine gewees. So, vir 35 keer moet jy in 'n bomwerper vlieg na Duitsland toe, met 'n 1 uit 10 kans elke aand as jy opstuig. En hoe die proses loop is, wanneer jy in die groot lokaal inkom, wat die verskillende tekens uitgewys word, dan word af jy gesê, ok, dan mag ek hier in wees, jy gaan bijvoorbeeld na hierdie stad toe, maar as jy weet, jy gaan Berlijn toe, of jy gaan Dresden toe, Dresden is reg oor Duitsland wat jy moet vlieg, dan die geweet is, dis 'n moeilike tyd. So wat die jong manne gedoen het, gemiddelde ouderdom tussen 18 en 19 gedoen het, is hulle die vorige nacht een brief geskryf, gewoonlik aan hulle ouers of aan 'n geliefde, en as hulle dan finaal aangetrek het en na die bomwerpers toe gaan, dan het hulle op die voetend van hulle bed, het hulle die briewe neergesit. En as jy het oorleef het, dan het jy gekom en jy het die brief gevat en hom opgeskeur. En dan het jy gaan eet. En dan het die kapelaan gekom en hy het die briewe met mekaar gemaak van die wat nie teruggekom het. En dan die vraag wat mense self wil afvra. Wat laat mense dit doen? Wat laat mense dag na dag, 35 keer, vlieg oor vyandige gebied met die wete, het hy 1 uit 10 kans om afgeskiet te word, 1 uit 6 kans waarskynlik om te oorleef, einde van die oorlog. En wat laat die kerk dink, al wat jy eintlik moet doen, is die briewe by mekaar maak na die tyd, en dit vir mense stuur. In die tyd, tref operasie Gomorra vir Dresden, en hulle skiet die baie bekende vrouenkirchen heelwol flenters. Heel links kan jy sien hoe dit gelyk het na die bombardering.
En vir baie jare het die kerk letterlik in pyn geleef, was deel van Oost-Duitsland gewees en is gebruik amper as 'n monument, as 'n aanklag van hoe gewelddadig die Engelse en die Amerikaners in die oorlog was, gebruik deur die kommuniste vir hierdie propaganda doelwit. Maar wat typisch van die Duitsers is, het hulle letterlik soveel as moontlik van daai bakstene gehou en hulle genommer, letterlik waar hulle gekry het en so. En na die herverenigings van Duitsland, het hulle besluit dat gaan die vrouenkirche herbou. En hulle het letterlik baksteen vir baksteen met groot onkoste om herbou, julle sien hulle vandag gooi, vandag gelyk regs, is hy herbou. Maar hulle het vir hulself 'n paar goed gesê, en vooral oor hierdie gedagte, dat het eintlik twee Christenlande was, het jy mekaar geveg het. Toe het nou bekend geraak het, dat hulle besig is om die kerk te herbou, het 'n groep uit Engeland hulle gekontak, van Coventry Cathedral. Coventry kathedraal was die eerste kathedraal aan die Engelse kant, wat die Duitsers stikkend geskiet het. Helemaal vreemdes geskiet het. Interessant genoeg sê, van sy ruitglasvenstertjies is in die klein kerkie by George, sy vensters gebruik. En dit was vir die Engelse 'n geweldige ding gewees. En daar het 'n groepering van mense ontstaan, wat hulle self bekend staan as die vriende van hierdie kathedraal, wat die herbou daarvan gedoen het. En hulle vra toe vir die Duitsers, of hulle vir hulle geskenk kan gee, as 'n teken van versoening en herstel. Miskien kan dit nie baie mooi op die foto sien, maar heel bo is daar 'n kruis op die kerk, en die kruis staan op 'n aardbol. En dis geskenk deur die Engelse van Coventry kathedraal, en dis gemaak deur die seun van een van die navigators, wat op die sending was, wat die plek stikkend geskiet het. Om vol te sê dat die stikkend skiet vir mekaar as 'n kerk gebou, die vernietiging van mekaar se lewens, dis nie die Christelike evangelie. Dit reflekteer nie die hart van God nie. Ons moet uitreik na mekaar en ons moet vrede maak op mekaar, of mekaar te sê, dit mag nooit weer gebeur nie. So daar is 'n paar interessante goed as jy na Dresden toe gaan. Die een is dat elke middag 12:00 is daar 'n diens wat gelei word deur 'n predikant, en dan is daar een persoon, en hulle sterf nou uit, ek het die voorreg gehad om een van hulle te hoor, wat 'n 12-jarige seentjie was, die aand wat die kathedraal stikkend geskiet is, wat dan vertel van wat die oorlog hulle gedoen het, en wat het beteken om na so oorlog in hierdie proses van versoening en vrede in te gaan, hoe hulle moes leer om na Christus te kyk en nie net na mekaar te kyk en die motiewe van mekaar. En dan die interessante is, dis 'n literse kerk, maar dat een keer 'n maand 'n Anglikaanse diens in die kathedraal, om vir mekaar te sê, hierdie sal nooit weer gebeur nie, dit moet ons nie kenmerk. Vriende, die liefde en die vrede wat vir ons gemaak word om te maak, is nie 'n maklike een nie. Karl Barth, die baie bekende Switserse teoloog, het hier geskryf, hy sê in Agape, liefde, humanity does not merely express its nature, but transcends it. Agape identifies with the interest of the neighbor in utter independence of the question of his attractiveness and with no expectation of reciprocity. Dit is Christelike liefde. Dit is die vrede wat ons gevra word. So vriende, ons lewende land, ek sluit af, maar ons baie maklik vir mekaar kan kyk en sê, wie gaan nou wie vergewe? Wie gaan die eerste tree gee? Ons kan lank praat oor wat die gronde van vergifnis. Ons kan lank praat oor die middelgrond. Maar dis eintlik nie 'n gesprek waar Christene by betrokke is. Christene is eintlik enkel alleen betrokke by die gesprek en sê, wat is die karakter van God? Wat het God vir ons gedoen? Wat het Jesus vir ons gedoen? Wat het God se Vader vir ons gedoen? En dan sê ons vir mekaar, wat hy vir ons gedoen het, doen ons aan ander. Ons vra nie of hulle verdien nie, ons vra nie hoe hulle gaan reageer nie, ons vra nie of hulle anders te gaan wees nie, ons vra nie of hulle van vervolgers na vriende gaan verander nie, ons leef as kinders van God doodgewoon in lyn met die karakter van God. Dis wat het beteken om radikaal teenwoordig te wees in die wereld. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons is gauw om aanstoot te neem, en ons kan lank onthou as iemand ons daarna gekom het. Here, ons versamel baie keer wonde in hierdie wêreld. Ons hou daarvan om vyande te hê, mense, Here, wie ons kan neersien en kan verhou van ons af. Ons kan baie keer, Here, ook oor die seer van die verlede mekaar amper afpers en gijselaar hou. Ja, Here, dit kom vir ons moeilik om te vergewe.
Dit is nie vir ons makkelijk om vrede te maak nie. Here, ons is eie sinnig, ons is baie gou om ons eie standpunt te kan verduidelik en te kan verdedig. Maar Here, U roep ons op om anders te teenwoordig te wees in hierdie wêreld. As U kinders. En Here, ons wil vanaand dit baie ernstig opneem, dat ons moet leef soos U kinders. Dat ons U karaktertrekke vir hierdie wêreld moet doen. Dat ons moet volmaak wees soos wat U volmaak is. Dat ons nie onderskeid moet maak soos wat U nie onderskeid maak. Dat ons moet vergewe soos wat U vergewe en lief hê soos wat U lief hê. En daarom kan ons net in Pinkstertyd bid, Here, dat U Gees ons sal nuut maak, dat U woord ons sal aangryp. Here, dat ons karakter gevorm sal word, dat ons so sal leef. Here, mag dit vir ons waar wees tot die verheerliking van U naam. Amen. Ek gee oor aan Irene in die span. Mein Leben ladet hier, ich herbei bis mehr in mir. Lad mein Herz gedierig juich, en van dankbarheit getuig. Hier mein Hande makkel sterk, dienstbaren ich goeie weg. Leer my voete skooi al hier, my bereidheid tot U eer. Maak my hart vir U tot troon, deur U Gees wat in my woon. Rug my wil, gevoel en dag, altyd na, die wyse raad. Neem my stem en laat my sing, aan die Heere hulde bring. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na U vra. Maak my hart vir U tot troon, vir U Gees wat in my woon. Rug my wil, gevoel en daad, altyd na, die wyse raad. Neem my lewe, laat het hier, die gebei wees meer en meer. Laat my hart gedierig juig en van dankbaarheid getuig. Kom ons gaan ook met die vrede van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, die gemeenskap en die vertroosting en die wysheid van die Heilige Gees sal met ons elkeen bly en wees. Amen.